Welkom by hierdie week se AMT Weervoorspelling saam met Johan van den Berg. Hierdie week fokus Johan op die moontlikheid vir nog kouefronte, reen in die Weskaap en in die binneland en dan ook die geweldige winderige toestande wat ons tans sien. Dan kyk hy ook na die moontlikheid vir reen in Namibie. Maak seker om by AMT se YouTube en Facebook kanale aan te sluit waar ons jou op hoogte hou van die nuutste verwikkeling in die landbousektor van Suid-Afrika met nuwe prys en weer vooruitskattings op 'n weeklikse basis. Die koue fronte kom nog een strook deur. Ons het die naweek weer baie koue toestande ervaar. Oor groot gedeeltes van die Kaap het daar sneeu voorgekom en baie koue toestande selfs tot in die suide van Namibie. Daarmee saam met die koue front wat deurbeweeg het, het die hoogdrukstelsel dan baie koue lug hier uit die suidpool ingevoer en selfs die noordelike dele van die land het baie koue toestande ervaar. Skerp temperatuurdalings van 'n paar dae tevore hier in die 30 grade in baie gedeeltes en dan binne 'n dag of twee rondom of onder 20 grade wat voorkom. Nou dis typies vir hierdie tyd van die jaar met koue fronte wat deurbeweeg. Voor die frontale stelsel, baie warm toestande, baie winderige toestande wat voorkom en sodra die koue front dan deurbeweeg, word hierdie koue lug dan ingevoer. Die wat nog 'n addisionele effek het met die redelike baie sneeu wat oor groot gedeeltes van die berge of die berge van die suidwestelike dele van die land, die Kaap, Ooskaap selfs, maar veroorsaak dit ook dat indien die winde oor hierdie sneeu waai, kry ons dan ook hierdie baie of 'n verdere afkoeling of 'n kouer maak van die temperature. En dit gee vir ons dikwels swart ruip, wind wat waai, ons sien nie noodwendig die ruip nie, maar dit is koud genoeg om ruip te veroorsaak. Nou hierdie koue fronte, dit lyk asof hier nog vir die res van September ten minste 2-3 frontale stelsels gaan deurkom. Selfs hier in begin Oktober lyk dit nog so. Of dit wel so intens gaan wees soos die afgelope week, dit is ons 'n bietjie onseker oor. El Nino verskynsels waarin ons tans is daarvoor bekend dat koue toestande redelik laat aanhou. En as 'n mens gaan kyk na die minimum temperature tydens die vorige El Nino verskynsel hier van 2019, die voorbeeld wat ons hier wys is van Ograbies, waar die daaglikse minimum temperature, en ons kan sien hoe gereeld het dit voorgekom tot hier in September, diep in September, en daar was selfs 'n skerp daling teen die einde van Oktober wat groot skades, rypskades veroorsaak het. As ons 'n bietjie na die kort medium termyn reënval vooruitskouing kyk, dan sien ons wel dat die Weskaap redelik reën gaan kry nog met die frontale stelsel soos ons genoem het, maar daar is ook 'n aanduiding dat tropiese vog so 'n dun straaltjie gaan begin afbeweeg hier later in September. Dit kan die noordoostelike dele van Namibie raak, Botswana en dan hier oor die sentrale gedeeltes van die land. So dit lyk asof die toestande bietjie begin verbeter, maar terwyl die frontale stelsels die winterreënval daar is, gaan ons nie sommer oor die somerreënvalgebied 'n goeie reën kry nie. Nou ons moet ook in ag neem, dit is nog nie reëntyd vir die somerreënvalgebied nie en ons reën is tradisioneel maar hier van November, Desember se kant af. Met die El Nino wat tans teenwoordig is, kan dit egter maak dat ons hier rondom Oktober 'n redelike klomp of 'n redelike goeie kans het vir reën. Ons is baie keer wat die impak van El Nino is op produksie en vanaf 1981-82 die mielieopbrengste ton per hektaar vir Suid-Afrika gaan ontleed. Die tendenslyn gaan bereken, want oor tyd het hierdie opbrengste gestyg as gevolg van 'n klomp faktore. En ek het die afwyking vanaf hierdie tendenslyn vir elke jaar gaan bereken en gaan uitdruk as 'n persentasie van die opbrengs dan.
As een mens kyk, ons het die El Nino jare, die La Nina jare, die El Nino is die rooi stafies, die La Nina is die groen stafies en die trale jare is die blauw stafies, gesorteer van die swakste opbrengste, die grootste negatieve opbrengst, tot die beste opbrengst, en aan die linkerkant kan ons sien dat die rooi is oorheersend. Die El Nino jare geef ons oor die algemeen ondergemiddelde en tot baie swakker jare of opbrengste wat voorkom. Daar was net twee El Nino jare vanaf 1981-82 waar bogemiddelde opbrengste gerealiseer het en dit was in 2004-2005 en 2009-2010. So met die El Nino is daar gevaarligte dat ons effens swakker opbrengste kan kry hierdie jaar. Wat positief is, is dat ons met baie grondwater sit, wat dalk die effek 'n bietjie gaan verklein. Baie dankie Johan. Sluit aan by ons YouTube en Facebook kanale om hierdie en meer inligting weekliks te ontvang. Jy kan ook by ons WhatsApp groepe aansluit. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.